Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oor Denking Tyd saam. Ons praat oor die woord vrede uit die lys van vrug van die gees. En ons wil groei in 'n lewe voller van die gees, daarom voller van die vrug. Vandag se skrifvers Johannes 16:33 sê: Ek sê hierdie dinge vir julle, sodat julle in my rus en vrede kan vind. In die wêreld sal julle swaar kry beleef, maar skep moed. Ek het die wêreld reeds oorwin. Hierdie versie word baie keer gebruik van ons gaan swaar kry in die lewe. Daar gaan siekte wees, daar gaan hartseer wees, daar gaan teleurstelling wees, maar hou goeie moed. Ek het die wêreld reeds oorwin. Dit beteken die tydelike wêreld, ewige wêreld, ons gaan vir altyd by God wees. Hou goeie moed. Ek gee vir jou vrede. Ek wil hierdie versie so half oordoen deur te begin by hierdie woorde. Ek sê vir julle. Weet jy waar lê vrede vir my? In elke woord wat ek hoor wat die Here vir my sê. Vrede begin vir my wanneer ek sy stem hoor. Vir my begin vrede wanneer ek Bybel lees, bid en net stil word en weer sy beloftes hoor en net weer hoor hy's by my, hy's saam met my. My omstandighede kan opgaan, kan afgaan. My tydelike omstandighede kan slegter of beter gaan. Ons land kan slegter of beter of wat. Dis alles punt B. Punt A is wanneer laas het ek sy stem gehoor? Ek sê vir julle en dan kom al vrede. Jy sal nie vrede hê as jy nie sy stem hoor nie. As jy net koerant lees, as jy net na mense kyk, as jy net na omstandighede kyk, as jy net wag en kyk wat kom jou pad langs, gaan jy nooit vrede hê nie. Partykeer moet jy voor die tyd optree. Eers hoor wat hy sê. En as jy hoor wat hy sê, kan enigiets jou pad langs kom, jy het vrede. Wanneer laas het jy sy stem gehoor? Wanneer laas het jy stil geword, deur toegemaak, Bybel gelees, gebid, gewag op die Here en geluister? Wanneer laas het jy sy stem gehoor om vrede te kry? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, Jesus het sê, mens sal nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord uit die mond uit. En Here, dis waar vrede begin, woorde uit die mond uit. Ek bid nou vir myself en vir elke luisteraar, om tyd te skep om te hoor, om te luister. Vrede begin by die hoor van die stem, die woorde. Praat met ons Here, maak ons ore oop, help ons om te luister. Dankie vir die vrede in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.